Jy weet my liewe broer en suster, verskonings, hier soveel verskonings van mense hier buite, as ons kyk na die werk wat ek vir julle doen, weet baie mense sê my leerstellings, my briewe, my voice notes, my videos, is hopeloos te lank. Dis wat mense vir my sê, want as jy by mense kom, dan kan jy agterkom of hulle jou goed lees of nie, of jy kan agterkom hulle leer, luister miskien net een stukkie van die voice note of die video en sit hulle af. Verstaan, dan kan jy agterkom op die manier hoe hulle optree en praat, hoe hulle ander mense behandel, dan kom jy agter, maar luister, hierdie mense het nie idee wat ek hulle leer nie. Verstaan, ek hoef jy elke dag by jou huis te wees of deur jou deurkosyn te stap om die woord van God te verkondig nie. Weet jy wat, die Here het dit so gemaklik gemaak deur tegnologie, en jy praat private van jou eie huis, jou eie kamer, kry jy elke dag woord. En dit wat die Here my leer, gaan nie oor kort, het gaan nie oor kort so opinie nie. Dit gaan alles oor Godse opinie. Dit wat die Heilige Gees vir my leer, kry jy gratis op jou telefoon. Ja, vir tydjie is my video's lang, maar ek kan, jy weet my liewe broer en suster, dit is vir my onmoontlik om in 'n uur, om 'n uur se leerstelling, wat die Heer op my hart lê, in net 3 minute te kom opsom of afwater om by jou behoeftes in te pas. Ek sê dit weer, dit is vir my onmoontlik om 'n uurse leerstelling wat die Heer op my hart lê in net 3 minute te kom opsom of afwater om by jou behoeftes in te pas. Verstaan my punt baie mooi. Dit gaan nie gebeur nie. Ek los eerder alles wat ek doen voordat ek my werk halfpad moet doen. Ek vat volle verantwoordelikheid vir die werk wat ek vir die Here doen. God word verheerlik deur my gehoorsaamheid en nooit wil ek sy naam in oneer bring nie. Ek glo onvoorwaardelik dat as jy regtig graag wil leer en wil groei in jou geloof, sal jy enigiets moontlik doen in jou lewe om die mylpaal en oorwinning in jou lewe te bereik. Jy moet honger wees vir God se woord. Jy moet moeite doen. Jy moet tyd maak. Jesus het niks afgejaag of afgewater nie. Hoe belangrik, my liewe broer en suster, is Jesus Christus vir jou. Hoe graag wil jy hemel toe gaan? Tel op jou kruis. Verstaan my punt mooi, hou op lei wegsteek, ga verheerlik God deur jou geloof en jou gehoorsaamheid. Gee eer en erkenning aan ons koning Jesus Christus, hy het 'n duur prys vir ieder en elk van ons aan die kruis betaal. Moet dit nooit, maar nooit, maar nooit in jou lewe vergeet nie. Al wat Jesus van jou vra is tyd, dis al wat hy van jou vra. Sorg dat hy op die troonstoel van jou hart sit, nie die wêreld met al sy lekkernye nie. As die bus, my liewe broer, suster, as die bus verby is, is hy verby. Daar staan geskrywe, wie julle ontvang, ontvang my, en wie my ontvang, ontvang hom, wat my gestuur het. Wie 'n profeet ontvang, wat hy 'n profeet is, sal 'n profeetse beloning ontvang, en wie 'n goeie mens ontvang, omdat hy goed is, sal 'n goeie mense beloning ontvang. Wie aan een van hierdie geringstes net 'n beker koue water gee, omdat hy my disipel is, sal sy beloning kry. Dit verseker ek julle. Jy sien, die woord is hard en duidelik. Verwerp jy my, verwerp jy Jesus Christus wat binne my lewe, en verwerp jy hom wat hom gestuur het. Die belangrikheid, my liewe broer en suster, as dit een ding is wat ek geleer het in die laaste paar weke, veral na daai beproewing met my kar se band, se wiel 5 kilos van die huis af, is hoe belangrik die belangrikheid van intercessors. My liewe broer en suster, gebed dra baie baie krag. Mense onderskat die krag van gebed, en ek het net weer eens agtergekom hoe belangrik is intercessors. Mense wat bid vir jou, mense wat die pad saam met jou stap. Nog nooit in my hele bediening het ek gesê dit gaan alles oor Koert of dit gaan alles oor myself nie. Om die waarheid te sê, gaan kyk op staan op Jesus se Facebookblad. Elke week word daar 'n boodskap uitgestuur wat ons vra vir gebed, vir ondersteuning, nie net vir my nie, maar vir die bediening en vir tannie Annetjie op die blad en almal wat deel vorm van die blad, wat ons bid vir gebed, vir ondersteuning, vir intercessors om met ons hande te vat. As dit nou een mens is wat weet hoe belangrik gebed is, is dit ek. Gebed en vas is seker die grootste wapen wat daar is in die geestesriem, definitief. Gebed dra baie baie krag, en mense onderskat die krag van gebed, dis definitief so. Ek wil vandag vir jou sê, streef daagliks daarna
om die wenstreep in jou lewe te behaal. My liewe broer en suster, die woord sê ons is almal oorwinnaars in die Here Jesus Christus en ons is almal in 'n wedloop. God is nooit te vroeg, nooit te laat, sy tyd is altyd perfek. Maar jy moet streef daarna om die wenstreep in jou lewe te behaal. Die skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee, Filippense 3 vers 13 en 14. Ek lees dit vir julle. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles het al het nie. Maar een ding doen ek, ek maak my los van wat agter is en strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Vertel, waarvoor het die Here jou geroep? Wat is jou doel, jou plan op aarde as jy 'n Christen is? Jy moet dit weet, wat is jou geestelike gawes? Wat het God, wat verwag die Here van jou? Is jy opgeroep in 'n spesifieke bediening? Of het die Here jou gesien met 'n goeie besigheid om vir ander mense te sorg? Wat is jou doel op aarde? Dis baie, baie belangrik. Tree altyd in God se perfekte wil op en wees gehoorsaam. Tree altyd, altyd in God se perfekte wil op en wees gehoorsaam. My liewe broers en susters, word so op my hart gedruk. Die skrif wat die Here daar gee om vir my te gee vir julle is Romeine 8:28. Of ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Is jy geroep volgens die besluit van God? Dit wat jy doen, die pad wat jy volg, is jy geroep volgens God se besluit? Het hy vir jou opdrag gegee? Het hy jou die gesag, die autoriteit gegee? Waar jy ook al gaan, wat jy ook al doen, het die Here vir jou daai opdrag te gee, daai gesag, autoriteit? Verstaan jy? Want hy laat het in goede meewerk vir die wat hom lief het en die wat volgens sy besluit geroep is. Baie, baie belangrik. Doen self ondersoek. Ek praat vanoggend met elke geestelike leier hier buite. Kyk na jou omstandighede. Doen self ondersoek. Jy as Christen, toets jou omstandighede. Jy as profeet, evangelis, wat jy ook al is, luister altyd na die stem van die Heilige Gees in jou hart. Jy sien, partytjie sien nie die vrug en seën in vlees nie, want Gees is jy besig om te bou in 'n ongelooflike groot koninkryk. En dit is waar baie van ons geestelike leiers soms die fout maak. Ons sien nie dividende in die vrug en seën om ons nie, maar sien dit ons omdat ons gefokus is op vlees en nie in Gees nie. En daar waar jy die stem van die Heilige Gees begin deel maak van jou bediening en jy luister na die Here, sal die Here reguit vir jou sê, weet jy wat, maar jy doen werk wat ek jou nie opgeroep het nie, of jy beweeg buite jou gesag autoriteit op, of die Here sal vir jou sê, my kind, soos die onderwyser, die skoolonderwyser, die skoolonderwyseres, het ek jou geestelik opgeroep vir 'n geestelike bediening en salwing om die werk te doen. Die probleem lê nie by jou nie, maar mense word blind en doof gemaak. Hulle wil nie volgens my woord lewe nie. Hulle dink ek is hulle chommie. En weet jy wat, hulle is verslaaf in hulle sonde. Hulle wil hulle brood aan albei kante gebotter hê. Verstaan jy, hulle wil die wêreld geniet en hulle wil hemel toe gaan. En dis hoekom die Here hart en duidelik in Openbaring 3 vers 15, 16 sê dat die wat lou is, wat hou van die wêreld en wil vir hulle hemel, hy wat lauw is, hy gaat hulle uit sy mond uit spoeg. Verstaan jy, wat een weer wil jy volg? Die smal pad wat naar die hemel toe gaan of die breed pad? Jy moet een keuse maak, jy kan nie in die middel daar staan nie, dit is onmoontlik, jy kan nie daar nie, jy doen dit natuurlijk alles op eie risiko. Nou, onthou altyd, die boom word aan sy vrugte uitgeken, een goeie boom kan die slechte vrugte dan, een slechte boom ook die goeie vrugte nie. Verstaan jy, enige persoon wat jy bedien as geestelike leier of as profeet, vertel jy voor die vingers na jouself wys, kyk hier na die persoon, vertel jy, want as die duivel daar manifesteer of hulle deure oopgemaak, dan gaan dit natuurlijk vir jou openbaar word. Die ou wat sê, of 'n vrou wat sê, hy is 'n kind van die Here, maar hy lewe in voorhuwelike seks, of hy heilig nie sy sabbatdag nie, of hy haat, of hy vloek, of hy moor, of verkrag, of molesteer, of betas, vertel jy, wie is binne daai persoon? Satan is binne om, Jesus is hier daarsel nie, hoor. En dit is hoekom dit baie belangrik is, dat jy nie te hard op jouself sal wees nie, maar altyd kyk na die mense om jou, en kyk, wat partykie wil Satan kom kat en muis met jou speel, dit is wat hy graag wil doen. Nou,